Hallo julle, welkom by nog 'n wiskunde met Maggie video. Hierdie is die laaste video in die heelgetalle vir graad 8 reeks en dit gaan oor derde magte en derde magswortels. So in hierdie video gaan ons deur drie voorbeelde. Ons gaan 'n paar vergelykings doen en ons gaan natuurlik derde magswortels en derde magte toepas. Ek gaan ook vinnig deur heelgetalle gaan en ook vinnig net 'n paar reëls verduidelik wat baie belangrik is. Ek sal voorstel dat julle die eerste video kyk as jy nie seker is wat 'n heelgetal is nie en dan ook die video oor vermenigvuldiging met jou getalle voordat jy hierdie video kom probeer. Jy gaan daai kennis nodig hê voordat jy hierdie video kan doen of verstaan en ordentlik verstaan. En ek sou ook voorstel dat jy die video oor vergelykings kyk. Ek sal hulle allemaal in die description sit, maar ook hier iewerste 'n card link of aan die einde van die video link, want ek dink al daai sal belangrik wees om hierdie reg te kry. OK, so die eerste ding wat ek wil hê julle moet weet is wat jou getalle is. So jou getalle sluit al jou positiewe getalle tot en met positiewe infinitief in. Dit sluit al jou negatiewe getalle al die pad tot by negatiewe infinitief in en dit sluit 0 in. Dit sluit nie desimale punte of desimale getalle en enige breuke in nie. Dit is net 'n getal wat op sy eie kan staan. Heelgetalle word wiskundig deur hierdie Z-simbool uitgebeeld, so dis net in party handboeke kan jy dalk sien of jy gaan eventueel heel in waarskynlikheid dalk sien of in Venn-diagramme of hulle sal dalk in die toekoms vir jou vra, jy moet iets tot 'n heelgetal afrond, dan weet jy hoe om dit te doen, of wat dit is. Nou, paar goed wat jy moet onthou, is dat derde magte getalle is tot die mag 3, so hierdie is jou exponent, dis jou mag, en dit bedoel net, hierdie getal word 3 keer met homself vermenigvuldig, so hierdie is 1, 2, 3, 3 keer wat hy homself vermenigvuldig. Ok, dan het jy derde magswortels, en dit is hoe dit lyk, so jy het hierdie wortelvorm. Ok, soos hier is jou wortelvorm of jou wortel, en dan is hierdie die graad van jou wortelvorm. So, dit bedoel, hoeveel keer moet ek drie getalle by mekaar vermenigvuldig, en hulle moet precies dieselfde getalle wees, om die getal onder hierdie wortelvorm te kry. So, wat het drie getalle, as ek hulle saam vermenigvuldig soos hierdie, gaan vir my die nuwe getal onder my wortelvorm gee. Dis eintlik wat dit vra. Ok, dan moet jy 'n paar reëls ken vermenigvuldiging. So as ek 'n positiewe getal met 'n positiewe getal met 'n positiewe getal vermenigvuldig, gaan ek 'n positiewe getal kry. As ek 'n negatiewe getal met 'n negatiewe getal vermenigvuldig en dan weer met 'n negatiewe getal vermenigvuldig, kry ek 'n negatiewe antwoord. Nou hoe het ek dit uitgefigureer? Wel, ek het in die vermenigvuldiging video vir jou geleer dat as jy 'n positief en 'n negatief met mekaar vermenigvuldig, kry jy 'n negatief, of as jy 'n negatief en 'n positief met mekaar vermenigvuldig, kry jy 'n negatief. So as ek vir jou sê, hier is 'n negatiewe getal, en jy vermenigvuldig met hom met 'n negatiewe getal, en dan weer met 'n negatiewe getal, moet jy dit in stappe doen. So, 'n negatief vermenigvuldig met 'n negatief, geef my 'n positief. Ok, so dis hierdie deel, geef my positief. Dan moet ek hierdie afbring, so hierdie kom dan af, hierso, en dan moet ek sê, wel my positiewe getal vermenigvuldig met my negatiewe getal. En positief vermenigvuldig met negatief, het ek hier vir jou gesê, geef my 'n negatief, so dit geef my gelyk aan negatief, want dis positief en 'n negatief wat vermenigvuldig. Ok, so dis hoekom ek sê, as drie negatiewe getalle met mekaar vermenigvuldig, kry ek 'n negatiewe antwoord. En dit is belangrik wanneer ons nou derde magte doen. So ek wil dit verduidelik waar daai vandaan kom. Dieselfde idee met drie positiewe getalle, as ek sê positief vermenigvuldig met 'n positief vermenigvuldig met 'n positief, dan word hierdie twee positiewe getalle ook 'n positief, dan moet ek hierdie deel afbring, dan word het vermenigvuldig met 'n positief, en 'n positief vermenigvuldig met 'n positief gee vir my 'n positief, so dis hoe daai werk. So die negatief werk presies dieselfde idee, jy doen dit in stappe. So nou kan ons 'n paar voorbeelde doen. So vir nommer 1 sê ek bereken die volgende, so nou het ek 'n negatiewe 10 tot die mag 3, en dis alles in hakkies, so dit bedoel die tot die mag 3, is van toepassing op alles binne in die hakkie. So dit bedoel, hierdie kan geskryf word as negatiewe 10, vermenigvuldig met negatiewe 10, vermenigvuldig met negatiewe 10. So ek gaan nou eers die getalle saam vermenigvuldig, so dis 10 vermenigvuldig met 10, vermenigvuldig met 10. So 10 maal 10, hierdie 2, 10 maal 10, gee vir my 'n 100, vermenigvuldig met nog 'n 10, gee vir my 'n 1000. So hierdie 2 stappe, gee vir my 100, dan vermenigvuldig ek het nog met hierdie 1 vermenigvuldig met nog 'n 10 en dit gee vir my 1000. So daai is 1000. Nou moet ek die 3 negatiewes met mekaar vermenigvuldig en ek het jou gesê negatief
vermenigvuldig met 'n negatief, hierso gee vir my 'n positief, dan die positief vermenigvuldig met nog 'n negatief, gee vir my 'n negatief, so dit is wat ek hier kry, so ek kry negatiewe 1000 as my finale antwoord. Nou hierso het ek net 10 tot die mag 3, so dit bedoel dus 10 maal 10 maal 10, en dit is alles gelijk aan 1000. Nou hierso het ek 'n ander ding waar ek 8 tot die mag 3 in 'n hakkie het, en dan staan 'n negatief hier buiten. So ek dit gaan skryf is negatief, so ek vat hierdie negatief en ek sit hom hier. En dan sê ek, wel, kom ons doen alles in die hakkie, so dis 8 vermenigvuldig met 8 vermenigvuldig met 8. So wat is dit as jy dit op jou sak kry, of nie eers nie, so jy kan dit net uitwerk. So jy kan dit in lang vermenigvuldiging doen, of jy kan dit op jou sakrekenaar doen, maar het is nie altyd nodig nie, maar kom ons kyk het. Gewoonlik moet jy hierdie ene goed ken, maar 8 maal 8 is 64. 64 maal nog 'n 8 geef vir my 512. Ok, so dis hierdie 8. Ok, dis wat daar vandaan kom. Ek weet seker maak jylle weet wat ek probeer doen. Ok, so nou gaan ek daai 512 hier neerskryf. So dit is hierdie deel wat ek die 8 met die 8 met die 8 vermenigvuldig. So dit geef my 512. En nou het ek daai minus hier buiten. Hierdie kan ek nou nie van vergeet nie. So dis hierdie hakkie, en dan het ek 'n negatief hiervoor. So dis asof ek sê negatiewe 1, en hierdie hakkies is dieselfde as 'n vermenigvuldiging. So as ek het wegvat, dan is dit negatiewe 1 vermenigvuldig met 'n positiewe 12, en 'n positief vermenigvuldig met 'n negatief geef my ook 'n negatief. So dit is negatiewe 512 as my finale antwoord. Nou hierso self vir my bereken die derde magswortel van die volgende. Nou as ek vir dit sê, bedoel ek jy vat wat ook al hierso is, en dan skryf jy dit soos hierdie. Dis dieselfde ding. As ek sê, kry die derde magswortel van hierdie, kan jy dit so oorskryf. En ek het nou net vir jou gewys hierbo. Negatiewe 10 vermenigvuldig met negatiewe 10 vermenigvuldig met negatiewe 10 gee vir my negatiewe 1000. So dis presies wat ek hier gaan neerskryf. Ek gaan sê negatiewe 10 is die antwoord. Want ons het dit hierbo bewys. Drie negatiewe getalle, as hulle vermenigvuldig met mekaar, gee vir jou 'n negatiewe antwoord. So, dan moet ek dink aan drie getalle wat as hulle met mekaar vermenigvuldig vir my 1000 gaan gee, en dit is 10. So dis waar daai vandaan kom. So hierdie is die 10 wat drie keer vermenigvuldig om vir mekaar 1000 te gee, en die is die negatief. Nou het ek net 64, so weer eens hierdie kan oorgeskryf word as die, want ons soek die derde magswortel. So wat maal wat maal wat gee vir my 64? En let wel, hierdie is 'n positiewe getal, of 'n positiewe 64, so dit bedoel, my antwoord hieronder moet positief wees. Want net drie positiewe getalle wat met mekaar vermenigvuldig, gaan vir my 'n positiewe antwoord gee. So 4 maal 4 gee vir my 16, 16 vermenigvuldig met 4 gee vir my 64. So ek gaan sê, die antwoord is positiewe 4. Want 4 maal 4 maal 4 is gelijk aan 64, so dis hoe ek hier uitgekom het. Jy skryf nie 4 maal 4 maal 4 neer nie, want jy soek die derde magswortel van hierdie oukie. So jy sê net, hierdie een getal, as hy drie keer met homself vermenigvuldig, gaan hy vir my hierdie antwoord gee, of die antwoord onder die wortelvorm. Het ons negatieve 1, so die is weer eens dieselfde as om die te sê. En ek het nou al vir julle gewys, as jy 'n negatieve getal onder die wortelvorm het, dan moet 'n negatiewe getal drie keer met homself vermenigvuldig om vir my hierdie getal onder die wortel te gee. So jy kan onmiddellik vir jou hierdie negatief daar gaan neerskryf. Dis net 'n tip in die toekoms. Dieselfde werk as hierdie enige getal is wat onewe is. So dit sal wees as daai 'n 5 was, sou dit ook 'n negatief hierso gewees het. Of as daai 7 was, en as dit 'n ewe getal is, dan sê net maar was 2 of 4, dan sou jy altyd 'n positief hier neergeskryf het. En jy sou nooit 'n negatief onder die wortelvorm gekry het dan nie. Dis net iets om oor bewus te wees, maar nou gaan ek net na 'n bietjie graad 9 werk toe. Wat jy moet weet is, as jy 'n negatief onder 'n derde magswortel is, bedoel dat jou antwoord gaan 'n negatief hier hê. Dis dit, dit is al wat jy hoef te weet. En wat maal wat maal wat geef jy 1? Wel 1 maal 1 maal 1 geef jy 1. So jou antwoord is net negatiewe 1. So nou het ons een laaste deel van hierdie vraag. Ek vra vir julle, watter getal is die grootste of is die getalle gelyk? Vir hierdie een sê ek, hier is die derde magswortel van negatiewe 8. So dit is derde magswortel, hier is 'n negatief. So jy weet, hierdie gaan 'n negatiewe antwoord hê. Wat maal wat maal wat geef vir my 8? Wel 2 maal 2 geef vir my 4, maal nog 'n 2 geef vir my 8. So ek weet, hierdie antwoord is negatiewe 2. En die vierkantswortel van 4 is wat maal wat geef vir my 4? Dis twee positiewe getalle. So watter getal is die grootste, 'n positiewe 2 of 'n negatiewe 2? En vir my is 'n positiewe getal altyd groter as 'n negatiewe getal. En dis hoekom
dit so gaan lyk. Nou, moet ons dieselfde idee hier volg. So, hulle vra wat is die vierkantswortel van 100? So wat mal wat gee vir my 100 en my antwoord is 10. En dan wat mal wat gee vir my 1000? Wel ons weet is 10 en hierdie is 'n positief, so dit bedoel my antwoord gaan 'n positief wees en dit is positiewe 10. So in hierdie geval is my getalle gelyk. Nou hier sit ek 'n negatiewe 3 in hakies en tot die mag 2, so daai tot die mag 2 is van toepassing op die hele getal in daai hakkie. So dis negatiewe 3 vermenigvuldig met negatiewe 3. Hier het ek 'n boksie en dan hierso het ek 'n negatiewe 3 in 'n hakkie, maar dis al die tot die mag 3. So die word negatiewe 3 vermenigvuldig met negatiewe 3 vermenigvuldig met negatiewe 3. OK, so dis hierdie. Daar's 3 keer, so ek moet dit 3 keer uitskryf. Hierse 2 en ek moet dit 2 keer uitskryf. En dis die 2 is van toepassing op alles in daai hakkie en die 3 is van toepassing op alles in daai hakkie. Nou negatiewe 3 vermenigvuldig met negatiewe 3. Negatief maal 'n negatief, so negatief maal 'n negatief is 'n positief en 3 maal 3 is 9. OK, so dis waar daai vandaan kom. Dan skryf ek my boksie weer oor. OK. Nou het ek 3 negatiewe getalle wat met mekaar vermenigvuldig, so is negatief vermenigvuldig met negatief vermenigvuldig met negatief. So dit word negatief en dan se 3 vermenigvuldig met 3 vermenigvuldig met 3 en dit is 27. OK, so daai is die 3 vermenigvuldig met 3 vermenigvuldig met 3. Is 9 groter as negatiewe 27? Ek dink so, dus, want 9 is positief, hierdie is negatief. So die positiewe getal is altyd groter as die negatiewe getal. So dit help hier om na jou tekens te kyk. Kan julle, dis die einde van die video. Ek hoop dit het julle gehelp. As dit het, asseblief onthou om te subscribe, 'n thumbs up te gee en te share. Ek sal dit baie waardeer. Ek probeer die kanaal groei tot 500 subscribers. Of meer natuurlik, maar vir nou is die doel 500. En ja, as jy nie wil subscribe nie, sal 'n share my regtig help. En asseblief onthou ek het ook 'n Instagram kanaal waar ek vir julle wenke gee vir eksamens ensovoorts. Lekker dag verder.